Dit voel nou weer behoorlik soos winter en die eerste van 3 koufronte het oor die Wes-Kaap beweeg. Maar wanneer kan ons die ander 2 fronte verwag en gaan hulle darm meer reën bring as die eerste een? Welkom, ons kom terug in die ateljee en dan kyk ons na jou weervoorspelling. Die eerste koue front het ongelukkig vinnig verswak en net 'n wolke koue weer en motreën ingebring vir die Skiereiland Kaapstad en omliggende gebiede. Agter die koue front donderdag gaan dit bewolk wees aanvanklik met miskolle oor die suidweste en dan teen 'n Vrydag gaan die tweede sterker koue front die kus tref en reënbuie versprei oor dele van die Noord- en Wes-Kaap en allangs die suidkus. Die komende naweek gaan koue weer beweeg oor groot gedeeltes van die land. Die derde koue front tref die Wes-Kaap Sondag en dan verwag ons 'n skerp daal in temperatuur veral Sondag oor groot gedeeltes van Suid-Afrika. Maar dit gaan 'n meestal droë donderdag wees vir die land met net 'n kans van 'n paar druppels ligte reën oor die verre suidweskus. Dit is voor daai tweede sterker koufront oornag tot Vrydagoggend. Dis bewolk in die Wes-Kaap met 'n klein kans van ligte reën oor die Skiereiland en Kaapstad. Dit bly koel tot koud met 'n noord-noordwestewind wat waai net 16 in Kaapstad. Maksimum temperature so in die laat 20s vir die sentrale dele van die Wes-Kaap. Noord-noordwestewind gaan later waai in Beaufort Wes, Graafry net en die sentrale en noordelike dele van die Oos-Kaap is 17 die middag in Plettenberg Baie. Dis raak gedeeltelik bewolk en 19 in Gqeberha. In die Oos-Kaap maksimum temperature bo 20 grade in Komani, alhoewel noord, asook Kua, Mtata en Matatiel 19 in Oos-London en 'n ligte wind sal waai oor die kusgebiede. 'N noord-noordoostewind gaan later optel in Richards Bay met 25 grade. Dis 'n sonskyndag vir KwaZulu-Natal met 23 in Durban, Pietermaritzburg en 'n warm 28 in Newcastle. Koel tot koud aanvanklik oor die Hoëveld, 'n latere sonskyn, 'n droë dag in Mpumalanga. Dit raak baie warm in die Laagveld met 29 in Skukuza. Nog 'n sonskyn droë dag lê voor vir Limpopo. Dit raak warm tot baie warm die middag. Maksimum temperature in die hoë 20s vir die Laagveld en 'n gemaklike 25 in Polokwane. Donderdagoggend 'n minimum temperatuur van 5 in Klerksdorp en Ventersdorp 7 in Mahikeng. Dit gaan 'n sonskyn warm wintersmiddag wees vir Noordwes. 'n Deklaag hoofvlak sirruswolke gaan oor die Noord-Kaap beweeg donderdag. Mistig aanvanklik oor die kusgebiede, later 21 in Carnarvon en 27 in Appington. 3 die oggend in Forrestmith en Bloemfontein. Hoofvlakwolke beweeg oor die westelike dele en 22 die middag in Bethlehem. En dan gaan dit nog 'n lieflike wintersmiddag wees vir Gauteng met 'n maksimum van 24 in Johannesburg en 25 in Pretoria met 'n noord-noordwestewind wat waai. In ons buurland 20 in Lüderitz, 'n suidewind waai allangs die kus gedeeltelik bewolk en mistig in Walvisbaai, later 27 in Windhoek en dit raak baie warm in Okakuyu, Grootfontein en Oshikati. Saterdag, Vrydag beweeg die tweede sterk koue front oor die suidweste gaan reën bring vir groot gedeeltes van die Kaapprovinsies en allangs die suidkus. En dan tydens die naweek verwag ons koue weer wat ooswaarts gaan beweeg oor die land, reënbuie oor die suidweste en allangs die kus en net 'n 14 grade in Kaapstad, heelwat koeler oor die sentrale dele. Maar voor die koue front gaan dit nog 'n sonskyn, lieflike Saterdag wees vir Gauteng, Limpopo en Mpumalanga. Wel, dis al van my. Onweer of mooi weer. Geniet jou dag.